Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En hierdie week is ons by les 10 vir 26 November tot 3 Desember. En hierdie week se so opskrif is die vuur van die hel. Ons geheteks vir hierdie week is in 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees. Beproef alle dinge Behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees weer. Beproef alle dinge. Behou die goeie. 1 Tessalonisense 5 vers 21. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek vir 'n nuwe week, vir 'n nuwe dag. En ons bid Vader, asseblief dat U ons sal seën, dat U woord vir ons duidelik sal wees, dat ons duidelik sal sien wat U Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. O, my. Hi, goeiemôre. Baie welkom en nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by 'n uh, Sondag 27 November en ons opskrif vir vandag se les is ons sterflike wurms. Nou, ek wil net vinnig ehm um, so vir die van u wat nou ehm nee nee, as jy om lag as van Tuster Kerk is, net vinnig verduidelik. Daar word geglo deur die meerderheid van die Christelike kerke dat wanneer jy sterf, jy hel toe gaan en dat die hel vir ewig is. Uh jy gaan vir ewig en ewig en ewig en ewig en ewig en ewig brand. Waar die Bybel nie so 'n leerstelling het nie dat dit so kan voorkom as 'n mens nie al die skriftiere in in gedagte gaan hou nie. Ehm um, maar die Bybel is duidelik dat ehm um, die ewige dood sal die hel se vuur wees wat mense gaan brand omdat hulle uh, uh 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 uh, uh, uh boetedoening gedoen het vir hulle werke en dan sal hulle glad nie meer wees nie. En dit is waarna ons hierdie week nog gaan kyk. Daai spesifieke gedeeltes wat praat oor die helse vuur wat kon sês vir ewig en ewig en ewig en ewig brand. En soos ek nou gesê het vandag wanneer ons kyk na die onsterflike wurm. En dit is waarvan Jesus gepraat het in Markus 9 vers 42 tot 48. In dit lees. En elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, Dit is beter vir hom as 'n meessteen uh, om sy nek gehang en hy in die see gegooi word. En as jou hand jou laat struikel, kap dit af. Dit is beter vir jou om vermink die lewe in te gaan as om twee hande te hê en in die hel te gaan in die onuitbluslike vuur waar hulle wurmies sterf nie en die vuur nie uitgeblus word nie. En as jou voet jou laat struikel, kap dit af. Dit is beter vir jou om krepeel die lewe in te gaan as om twee voete te hê en in die hel gewerp te word in die on, onuitbluslike vuur waar hulle wirm nie sterf nie en die vuur nie uitgeblus word nie. En as jou oog jou laat struikel, pluk dit uit. Dit is beter vir jou om met een oog die koninkryk van God in te gaan as om twee oë te hê en in die helse vuur gewerp te word waar hulle wirm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. Nou, hulle vra ons om dit vergelyk met Jesaja 66 vers 24 wat sê en hulle sal uitgaan en die lyke sien van die mense wat teen my opgestaan het want hulle wurm sal nie sterwe en hulle vuur sal nie uitgeblus word nie en hulle sal afgryslik wees vir alle fees vlees. So hoe verstaan ons hierdie uitdrukkings? Hulle wurm sal nie sterf nie. Ons gaan spesifiek na dit kyk vandag. Nou hierdie volgende stelling wat die lesie maak is vir my 'n nuwe Ehm um, dit sê sommige mense interpreteer hierdie woord wurm as die godelose mense se siel of gees wat na die dood na die hel toe vlieg wat nooit dood gaan nie wat vir ewig gepeinig word wat vir ewig ly. Ek het dit nog nooit 'n uh, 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 teëgekom nie, maar uh nou voorkom daar's mense wat wel glo dat hierdie wurm waarvan gepraat word verwys na die godelose mense. Ehm um, se se siel of se gees wat dan nou in die hel gaan wees ehm um, en wat nie gaan sterf nie. Maar in elk geval, um, hierdie interpretasie weerspieël nie die Bybelse leerstelling waar ons nou al hoeveel keer gekyk het wat praat van die onbewuste toestand in die dode nie. Wat sê die dood wet gee glad geen niks nie. En dan ignoreer dit ook die Ou Testamentiese agtergrond oor hierdie skrif. Ons lees uit Robert G. Uh, G. Bratcher en Eugene Iñida se boek A Translators Handbook on the Gospel of Mark bladsy 304 die volgende dit sê die enkelvoud die worm generies gebruik vir die worms dit beteken nie net een worm nie dit verwys na worms wat op ontbinde liggame voed so hierdie worms wat hiervan gepraat of hierdie worms wat hiervan gepraat word in hierdie skrifgedeelte praat vas as in Engels sê maggots worms wat op ontbinde liggame voed nou in Markus 9:40 is waar Jesus Jesaja 6 vers 24 aanhaal wat sê en hulle sal uitgaan en hulle lyke sien van die mense wat teenoor hom opgestaan het want hulle wurm sal nie sterwe en hulle vuur sal nie uitgeblus word nie en hulle sal afgryslik wees vir alle vlees. Nou hierdie vreeslike toneel ehm um, praat van die slagveld van God se vyande wat op die grond dood lê om tot niet te gaan. Maar wat van hierdie wurm wat nooit sterf nie? Is daar dan en gaan daar dan om sterflike wurms wees? Is daar onsterflike wurms? Nee glad nie. Hulle hou aan om die liggame van hierdie goddelose te verorber, verorber totdat hulle liggame vernietig is. So, met ander woorde, ehm um, hierdie vernietigende wurms, ehm um, ons praat nou van die vuur nie, maar die vuur ook, maar die vernietigende wurms. Um dat sê nie dat die wurm te beteken nie die wurm gaan vir ewig lewe nie. Dit beteken terwyl die wurm opeet, gaan daai wurm nie doodgaan nie. Jy gaan nie nou met resine kry of die wurm uitgehaal of weggevat word nie. Die wurm gaan nie doodgemaak word nie totdat die wurm alles opgeëet het wat opgeëet moet word. Op ander woorde, jy gaan nie gered word van daardie uh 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 uh, uh gebeurtenis nie. Die wurm gaan nie ieweslik doodgaan en jy is nou weer veilig nie. Die wurm gaan eet totdat daar alles opgeëet is wat daar opgeëet word en dan dieselfde word gesê van 'n uh, word bedoel van die vuur wat nie uitgeblus word nie met ander woorde uh, uh, die vuur gaan jou nie brand toe kom iemand en blus hulle die, die vuur uit nie en so gaan jy ontsnap nie nee die vuur gaan brand totdat alles klaar gebrand het sondat enige iemand dit voor die tyd kom uitblus en dis dieselfde met hierdie worm die worm gaan nie dood gaan voor die worm nie sy werk gedoen het nie die hele liggaam verorber het die totale vernietiging teweegbring het nie en dan kyk na die teenstelling hiermee Jesaja 66 vers 22 en 23 want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek gemaak vir my aangesig sal bestaan spreek die Here so sal julle nageslag en julle nal bestendig wees en elke maand op die nuwe maan en elke week op die sabbat sal alle vlees kom om te aanbid vir my aangesig sê die Here dink jy daaroor om vir ewig gelukkig en die hemel saam met God te wees in die nuwe stad op die nuwe aarde in teenoorstelling met die totale vernietiging van die gorrelose geen wonder dat Jesus gesê het dit is soveel beter om eerder vermink in die lewe in te gaan as om jou hele liggaam te hê en deur die vuur vernietig te word kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag na dit alles sal ons of geheelen al gered of heeltemal verlore wees daar is geen middeweg nie Ons kan of 'n ewige lewe ontvang of ons sal ewige vernietiging tegekom. Watter keuses moet jy vandag maak? Hoe beïnvloed hierdie werklikheid, die ewige lewe of ewige vernietiging, daardie keuses te beïnvloed? En hier is 'n baie belangrike vraag. Want elke keuse wat ons maak, het 'n invloed op of die ewige lewe of ewige vernietiging. Ek het veral hierdie week het ek ervaar dat ehm um, dit wat ons in die liggaam moet lê as ek dit so kan sê. Ehm um, die dissipline byvoorbeeld as dit kom by uh, ons dieet, ons gesondheid. Uh hoekom moet ek oefen? Ag hoekom kan ek nie 'n bietjie 'n sjokolade eet nie? Hoekom kan ek nie dit eet? Hoekom kan ek net soveel eet? Hoekom kan ek daai tyd eet nie? Hoekom moet ek so gedissiplineerd wees in my dieet en my en my leefstyl en my gesondheid? wel in die eerste plek jy gaan 'n baie beter kwaliteit lewe hê maar nog meer belangriker is dit is dit is 'n leerskool as jy mense kan leer om gedissiplineerd te wees in jou eetgewoontes in jou dieet in jou leefstyl in jou gesondheid is dit 'n skool om jou voor te berei om gedissiplineerd te kan wees in jou geestelike toestand in jou geestelike dinge en um, watter keuses moet jy vandag maak kom ons konsentreer om op die liggaamlike dinge gedissiplineerd te wees sodat ons dit ook in die geestelike, want dit is juis waarvoor die liggaamlike ons voorberei om in die geestelike dinge ook gedissiplineerd te kan wees en die regte ding te te kies. Ehm um, en nie so maklik val vir die verkeerde ding nie. Jesus se woorde hierso in in uh, Markus 8 vers 34 sê Jesus En toe het die skare saam met sy dissipels nog geroep het sê vir hulle wie agter my wil aankom moet homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Nou wat is hierdie selfverloon? Dit is basies die eie ek. En as ons moet kyk na die samelewing van vandag en veral hoe kinders toegelaat word om net te doen wat hulle wil en jy nie teen hulle wil moet gaan nie want dan is dit nou kindermishandeling wat jy later die persoon nie toe wil self te wees nie iem um, dieselfde eie ek in hierdie wêreld is nie 'n goeie ding. Ons kan die resultate daarvan sien van die toestand waarin die mens vandag is, jy's daaroor. Maar hys ons hierdie ander gedeelte ook wat ons uh, lees en ek sluit af hiermee in Galasiërs 5 vers 24 en 25. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons hierdie gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les waar ons kon sien, Here, dat daai wurm waarvan daar gepraat word, nie 'n wurm is wat vir ewig en ewig en ewig aan 'n mens eet nie. Ehm, um, maar Here, dat die wurm se werk gaan klaarmaak en alles gaan veroorber wat daar veroorber is. Dankie, Here, dat daar nooit in U heelal so bestaan sal wees maar mense vir ewig en ewig en ewig tot en alle ewig dat pyn gaan wees waar al u naam gaan laster en gaan vloek nie maar Here u gaan totale einde maak aan pyn en lyding wortel en tak en daarvoor Here loof en prys ons u in Jesus se naam dankie amen Dats hy baie dank jy alles ons uitgeskakel vir vandag se les tot volgende keer godsryke seën